sing lekker saam met Hillary en Kobus. If our kids would be yes, what you guys got here, yes, will not a word say on to say, so make my love together, would it be an estimation, like I met and the mirror, say, blowing body, go down. They lost and not sad. Young pieces, young pieces, young pieces. Hallelujah, love from hallelujah. Hallelujah, love from hallelujah. What a spotlight in that place, ray of further on the rising. What the mountain in face, stop the fun, say, break the kiss. And it's a good and it goes. The song is like in below. From say, so upon from sun. It's a lovely place, I know. Young pieces, young pieces, young pieces, young pieces. Hallelujah, love from hallelujah. Hallelujah, love from hallelujah. Young pieces, young pieces, young pieces, young pieces. Hallelujah, love from hallelujah. Hallelujah, love from hallelujah. Young pieces. At Loading at a look, made by the sparkling nights, where I say, Mountains, Loading at a look, Loading at a look, made by the sparkling nights, where I say, Loading at a look. If I think out that it could give me the same upon my shoulders will but all makes sense when it's but made it promise now. It may make me fade on pardon cold and slowly get a look. It always what when I obscure and say no. Will be in a look, will be in a look. It always what when I obscure and say no. Will be in a look, but Lady Queen would look like her knee. In my knees with the clock one out and sing. But all makes 15 years, but baby, promise love. In my knees, on Padding Cove. And I go be that I live. It all is what in my ears, where I say, look number. And baby, that I live. Baby, that I live. It all is what in my ears, where I say, look number. Baby, that I live. I go be that I live.
As hy nou, goeiemôre almal. Die jaar het nou amptelik begin, lyk my nie, almal is nou terug op die hok. Skool het begin, so ons begin amptelik 'n nuwe jaar. Die kinders is daar agter besig in die kafeteria met 'n lekker poppekas. Marcus is lus om vir Spike te gaan hoor, maar ek sien hy het baie gehoorsaam, sit hy net in angste. Vriende, ons kom kerk toe om die Here te aanbid, maar ons kom ook saam. So as ons so saam is en ons sien wie al die gesigte, dan onthou ons die verjaarsdag, so ek lees graag die verjaarsdag. Celeste Becker, sy verjaar, die 19de Januarie. Die 20ste Januarie Leandri Lamprecht, die 21ste Bernice Post, en die 23ste Liv Evans. Kom ons slaap vir hulle almal lekker hande. Dan wil ek wil net 'n afkondiging nou maak oor die seniors. Hulle wil 'n nuwe uitreik begin vir almal wat oor 60 is. So, en jy kan nou nie gaan nie, jy moet maar bly. So almal wat oor 60 is, wil hulle 'n maandelikse kaartspeeloggend begin. So, dit sal woensdagoggend wees en dan sal lekker koek en tee wees, eenmal 'n maand, so aan die einde van die maand, die laaste woensdag van die maand. So asseblief almal wat belangstel om dit by te woon, kan na die tyd daar by die groot tafel by mekaar kom. Daai 4 wat daar is, kom sommer net bly sit. Julle kan almal daar by mekaar kom, dan gaan Christo en Andries. Waar is Andries? Ja, Andries gaan ernstig met hulle praat. Jy moet 'n voordrag lewer, Andries. Okay, maar dis in elk geval vir die senior ouens. Dan nuwe intrekkers. Julle almal ken die prosedure. As jy is nuwe mense, so julle kan julle self tuis maak, dit is baie informeel. As jy na so 2 of 3 keer besluit jy wil deel word van die kerk en die gemeente, dan daar waar die spieël is vormpies, dan vul jy 'n vormpie in en dan moet jy vir jou lekker koek en tee gaan koop en dan gaan die predikant kom kuier.
So, vul maar net daarin. Dan, hulle magie vir Januarie maand is cultures vis, margarien, tee, melk en rys. So as julle die moeite sal doen en sê julle is daar by die Pick n Pay en by Woolworths, koop jy net so 4 itempies ekstra. Hoeveel is dit? 1, 2, 3, 4, 5. 5 items. Dit is al meer as R30. So dan sit julle dit vir ons daar in die tassie daar vir hulle magiese tassie. Die kinderkerk, daar agter die cafeteria aan die gang. In geloof begin, dit amptelik hierdie week begin, so vanaand, ek dink, is nie vanaand, is dit volgende Sondag. Kyk maar net in die blaadjies al die regte, wanneer is dit? Vrydag, Vrydag, ok, in geloof. Hierdie Andrew het my bietjie in die diepte ingedompel hier, so hy het vir my nuwe tegnologie in die kerk aan die gang. En jy weet hoe werk het met ons, met my. Daar's altyd 'n fout tussen die keyboard en die stoel. So. Ek wil hierdie jaar 'n nuwe projek begin van vrywilligers, volunteers, maar ek wil dit nie te haastig en te vinnig en te vroeg doen nie. Ek wil hê julle moet daaroor gaan bid. Hierdie is 'n gebedsaak. Gaan bid daaroor. En dan hoor jy wat die Here vir jou sê. Dan wil ek elke liewe mens wat hier sit uitnooi om by een of ander plek. Jy kan by die vulstasie gaan petrol ingooi. Maar enige plek van jou keuse, 'n ure week of 'n ure maand of 'n ure wat ook al te dedicate. Maar die ding is van 'n volunteer. 'n Volunteer is nie 'n hit and run. Jy kan nie een keer en nie gaan nie. Jy moet besluit jy gaan dit doen. Dan doen jy dit ten minste vir 6 keer na mekaar. Dat jy bietjie konsekwentheid kan ontwikkel vir die ou vir wie dit volunteer of die mense. Jy kan met die skool gaan, jy kan met die hospitaal gaan, jy kan met die ouerhuise gaan, jy kan maar enige plek gaan. Jy kan die strate se paaie, die strepe verf, jy kan doen enige ding wat jy wil. Maar gaan bid daaroor, ons gaan die hele jaar gaan ons hieroor praat. Die hele jaar gaan ons hieroor praat. Vir vrywilligers, en ons gaan getuienisse aanhoor van mense wat wel vrywillige diens doen, en ons gaan bietjie kyk of ons hierdie jaar 'n sterk vrywillige korps op die been kan bring. Plekke van jou eie keuse. So kom ons sing nog so 2 liedjies saam. So that clear on the clear can be it was song in your so that clear on the clear
The earth was built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust Jesus' name. I hope His faith, nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest fame, but I wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, He made strong in the Savior's hand. He is Lord, He is Lord. God is seen to hide His face. I rest on His unchanging grace. Every eye is faith. I go within the pain. I go within the pain. I stand alone, cornerstone, He made strong the Savior's love. He is Lord, He is Lord, the Lord of all. I stand alone, cornerstone, He made strong in the Savior's love. He is Lord, He is Lord, Lord of all. Ocean come, the trumpet sound. Oh, rain, wind, you found. Wasting His righteousness alone. But the stand before the throne. But the stand before the throne. Nou as ons saam bid vanoggend in die boek is bid asseblief vir Frans Steyn. Hulle ken vir Frans, sit altyd hier by die twee mooi meisies hier voor. Hy het 'n heupprobleem, so hy sê hy het baie pyn, hy moet gaan vir 'n heupoperasie, maar hy lyk my nie, hy kan nie beweeg nie, so hy wag nou angstig vir die heupoperasie. Nou ons dink aan Frans, en ons dink aan die jaar wat voorlê, ons bid vir almal wat in krisis is, siektes, behandeling, allerhande dinge, so kom ons sluit ons oor, dan bid ons almal saam. Here, U is die almagtige God, U is die lewende Here,
U is ook ons hemelse Vader en baie dankie dat ons by enige geleentheid die naam kan aanroep. Ons is diep afhanklik, Here, van U werking in ons lewens. Ons loof en ons prys U vir al die genade en al die liefde wat ons ervaar en beleef. Ons loof en prys U vir die jaar wat voor lê, Here, dat U ons nog 'n dag in die jaar gegee het, dat ons kan woeker hier op aarde. Ons bid vanoggend, Here, vir alle mense wat baie siek is, dat U vir hulle genesing sal gee, dat hulle genesing in U hand sal ervaar en beleef. Ons bid vir mense wat worstel met allerlei trauma en armoede en werkloosheid en allerlei probleme, Here. Ons worstel met baie dinge, ons stres oor baie dinge. En ons emosies hardloop heen en weer, en die wêreld is woes, en die wêreldpolitiek is deurmekaar. En ons bid, Here, dat elke liewe mens groot vrede in hulle harte sal kry, dat U die God van die wêreld is, God van die toekoms is. Baie dankie vir hierdie jaar wat voor lê, ons raad die jaar op aan U, dat mense hierdie jaar hulle deel sal doen, en U sal aanbid op die regte manier met ons lewens. Baie dankie, Here, vir alles wat U vir ons doen. Ons vra dat U vir ons vanoggend sal seën met 'n boodskap, 'n kosbare waarheid, dat in ons harte ingeskryf kan word, sodat dit ons lewens kan verryk en ons geloof kan vervul. Ons bid dit alles in Jesus Christus se naam. Amen. Vriende, ek praat vanoggend, weet nie of hierdie dingetjie altyd aanspring soos hy wil hê ek moet aanspring nie. As hy nou. My tema vanoggend is die vergete belofte. En dis 'n belofte wat ons as Christene maklik vergeet. Omdat dit maar so deur die kerk oor die jare in ons ingeprent is. Maar om daaroor te praat, alle verhoudings wat jy het, werk op belofte. As jy in 'n verhouding betrokke gaan, of ten minste 'n verwagting van 'n belofte, as jy in 'n verhouding ingaan, dan het jy sekere verwagtinge, dat daardie persoon sal môre weer daar wees, en hy sal môre dieselfde optree, en hy sal môre dieselfde dinge doen. So, alle verhoudings werk op beloftes. En so is dit ook, ons verhouding met God, werk ook met beloftes. In die Bybel noem hulle dit, daar het hy nou weer nie gespring nie, ekskuus tog. Daar het hy nou. In die Bybel noem hulle die beloftes wat in verhoudings is 'n verbond. Nou, 'n verbond beteken, dis 'n belofte wat jou hele lewe lank geld. Dis 'n verbond wat jy gesluit het. En God werk van die begin af met verbonde. Ons sien al in Genesis, het hy 'n verbond gesluit met Abraham. 'n Verbond is 'n lewenslange belofte. In Genesis het hy 'n verbond gesluit, eerstens met Noag. Terwyl hulle toe die vloed was in Genesis 6, na die vloed, toe sê God vir Noag, ek gaan nooit weer die aarde verwoes met water nie. Nooit weer nie. En ek sluit 'n verbond met jou. Dit sal nie gebeur nie. En as 'n teken van my verbond sal julle sien die reënboog. Die reënboog sal julle altyd sien, want dit sal nooit weer gebeur nie. So verbonde is algemeen. Maar die ding is van die groot verbond wat ons almal baie goed ken, is met Abraham gesluit in Genesis 17. Abraham was die eerste persoon wat God amptelik geroep het, sê jy moet my volk wees. Dis omtrent min of meer 1900 jaar voor Christus. God kom daar uit Haran en Ur uit, en God sê vir hom, kom, ek wil 'n volk hê. En God sê vir hom allerlei dinge, maar hulle sluit 'n verbond met mekaar. En dis 'n belangrike verbond. Ek lees vir ons daar in Genesis 17. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte.
Dis 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Ek gee aan jou en jou nageslag die land waarin jy as vreemdeling woon, die hele Kanaan as 'n blywende besitting en ek sal hulle God wees. God sluit 'n verbond met Abraham, met sy geslagte en sy nageslagte en hulle geslagte. Hy sal hulle God wees. En hierdie verbond het nou oor die volgende paar hoofstukke hierdie verbond redelik uitgebrei geraak. En as julle my gehoorsaam en julle aan my verbond hou, sal ek julle uit al die volke uit my eiendom wees, 'n koninkryk wat my as priesters dien en 'n gewyde nasie, die hele aarde behoort immers aan my. Met ander woorde, God sê vir hulle, julle moet net my gebooie nakom en gehoorsaam, dan sal julle my volk wees. Ek sal julle God bly. Die verbondsteken het God ook gegee in Genesis. Die verbondsteken was die besnydenis. Ek lees dit daar vir julle. Dit is die verbondsteken tussen my en julle. Elke seun onder julle van 8 dae oud moet besny word. Bloed was nog altyd die verbondsteken van alle beloftes gewees. En hierdie besnydenis was 'n teken dat mense sal weet God is in 'n verbond met hulle. En hy gee vir hulle die teken van die besnydenis. Die verbondsinhoud het basies vir elke Israeliet 'n belangrike ding gewees. Dit het gesê, as jy goed luister na hierdie bepalings en hulle gehoorsaam en daarvolgens lewe, sal die Here jou God sy verbond nakom en sy troue liefde aan jou betoon, soos hy aan jou voorvaders met 'n eed beloof het. Aan die ander woorde, hierdie ding is van geslag na geslag na geslag oorgedra. As hulle God gehoorsaam en die bepalings nakom, sal God hulle God bly. En daar's nou baie dinge wat hiermee saamgaan. Ek lees dit ook vir julle, dit is 'n bietjie kleiner geskryf. Ek weet nie of ek dit sal kan lees nie. Hy sal jou lief hê, hy sal jou voorspoedig maak en jou 'n groot volk maak. Miskien moet ek daar lees. Dit sal beter wees as die onder. Hy sal jou nageslag voorspoedig maak en hy sal jou grond 'n ryk oes laat lewer, volop koring, wyn en olie. Hy sal jou groot vee en jou klein vee vinnig laat aanteel. Dit alles sal hy doen in die land wat hy met 'n eed aan jou voorvaders beloof het om vir jou te gee. Dit sal met jou beter gaan as met al die volke. Een van jou mense of jou vee sal onvrugbaar wees nie. Die Here sal elke soort siekte van jou af weghou. Nie een van Egipte se dodelike siektes wat jy maar al te goed ken, sal hy jou laat tref nie. Hy sal jou vyande laat tref. Jy moet al die volke wat deur die Here jou God in jou mag gegee het uitroei. Moenie een van hulle spaar nie en moenie hulle kode dien nie. Hulle is valstrikke vir jou. En dan sien ons ook die teenkant van die verbond. God het so duidelik vir hulle gesê, as julle egter nie na my luister nie, en nie alles doen wat ek julle beveel het nie, as julle my voorskrifte en bepalings verwerp en met minagting behandel, sodat julle nie my bevele nakom nie en my verbond verbreek, sal ek die volgende doen. Ek sal julle lewens vol angs maak. Ek sal julle sal getuister word deur tering en koors, siektes wat 'n mens blind maak en jou laat wegkwyt. Julle sal te vergeefs saai, want julle vyande sal julle oeste opeet. Ek sal my rug vir julle draai sodat julle deur die vyande verpletter word. Julle hater sal dit vir julle so ondraaglik maak dat julle sal vlug al word julle nie agtervolg nie. So hierdie is die ou verbond. Ek lees nog so een stukkie verder. Maar as julle
en julle nageslag van my af wegdraai en my gebooie en my voorskrifte wat ek julle gegee het, nie nakom nie, en julle gaan dien ander gode en buig voor hulle, sal ek Israel wegdryf uit die land uit wat ek vir hulle gegee het, en ek sal hierdie tempel wat ek vir my naam geheilig het, voor my wegvee. En julle ken die geskiedenis in die Bybel. Dit het gebeur. God het die land weggegee en het die tempel platgevee. Maar hierdie verbond was die sterkste verbond, en wat dit veroorsaak het onder die mense, dit het sekere gevolge gehad, dit het sekere dinge veroorsaak in die lewe van die volk van God. Die verbondsgevolge, omdat hulle so stiptelik in die verbond in was, het hulle baie wettisisties geraak. Met ander woorde, daar sê het, jy mag nie varkvleis eet nie, het hulle nie varkvleis geëet. Hulle het baie wettisisties geraak. Hulle het 'n tempelkultus geword, want die tempel was belangrik. So met ander woorde, na die tempel toe gaan en by die tempel het hulle geoffer, by die tempel het die priester hulle gebede aangehoor, by die tempel is hulle rein verklaar en heilig verklaar, en alles het daar gebeur. Hulle het die priester, ek skryf nie die priester aanbidding, maar hulle het die priester baie belangrik begin ag. Hulle kon niks sonder die priester doen nie. Die priester was hulle alfa en omega gewees. Hulle gehoorsaamheid en voldoening aan die wet, hulle het alles gedoen, selfs gekroep, om te lyk asof hulle gehoorsaam is aan die wet. Hulle het allerlei maniere uitgedink om te kroep, wettiglik te kroep, maar hulle gehoorsaamheid en voldoening was baie belangrik. Sonde was die enigste kriteria, en dit het geen heiligheid tot gevolg gehad. Want jy het enigiets gedoen, behalwe dat mense sien jy het sonde. Jy sou nooit gelyk het of geblyk het dat jy sonde het. So, sonde was jou nie beskore nie. En as gevolg van hierdie goeders wat gebeur het, dit het gelei tot geweldige inspanning vir elke lid van die volk van God. Baie inspanning gehad. Want as jy sonde moes doen, moet jy dit agter in die donkerte doen. As jy iets verkeerd doen, moet jy vir niemand sê nie. Geweldig baie spanning gehad. Mense het verskriklike voorgee beginsels en dan op die straathoeke gaan staan en bid, dat die mense moet sien hulle bid, maar as hulle nie op die gesien is, het hulle allerlei dinge gedoen. Baie inspanning tot in die 100ste mag gewees. Dit was baie, baie sleg gewees. En toe het daar baie water in die see ingeloop. Die volk van God het in ballingskap ingegaan in 500 voor Christus. Die profete het ophou optree, daar was nie meer profete nie, die tempel is afgebreek. 400 jaar was God se stem stil gewees. Toe gebeur die Nuwe Testament. Jesus is gebore. En dit het die hele wêreld verander. Daar was nog nooit so groot gebeurtenis soos die koms van Jesus Christus nie. En Jesaja het dit al aangekondig, wat Jesaja gesê het in Jesaja 52 vers 7, sê, hoe wonderlik klink dit op die berge, die voetstappe van hom, wat die goeie boodskap bring. Hierdie nuwe bedeling is die goeie boodskap, dit is nie 'n moeilike boodskap nie. Wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat goeie tyding bring, wat die redding aankondig, wat vir Sion sê, jou God is koning. Die evangelie het aangebreek. Die evangelie is die Griekse woord, wat twee woorde is, evangelion, die goeie nuus, die blye boodskap. Die evangelie van Jesus Christus het aangebreek. So die Messias het gekom, inkarnasie, die vleeswording het gebeur, God het mens geword, die evangelie is oopgebreek, Jesus het aan die kruis gesê, dit is volbring, die voorhangsel van die tempel het geskeur,
Die Heilige Gees is uitgestort, sodat baie dinge gebeur, geloofsgebeure. En Jesus het hier in die bergrede het al gesê, dat die mense gewaarsku het, en sê hy, 'n mens gooi ook nie nuwe wyn in ou velsakke nie. As jy dit doen, bars die sakke. Die wyn loop uit en die sakke is daarmee heen. Nee, 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke en so behou jy albei. So wat Jesus gesê het, en dit het ons gemis. Hy het gesê hierdie nuwe bedeling, hierdie nuwe evangelie, kan jy nie in die ou raamwerk gaan sit nie. As jy hierdie nuwe bedeling in die ou raamwerk gaan sit, dan gaan dit bars, dit gaan breek, dit gaan nie werk nie. Dit gaan nie werk nie. Met ander woorde, hierdie nuwe raamwerk is 'n nuwe verbond. 'n Nuwe verbond, 'n nuwe belofte. En daai belofte is vir my en jou beskore, want ons is Christene wat na Jesus lewe. En dit klink soos volg. Jesus het dit ingestel met die instelling van die nagmaal, die donderdag aand voor hy gekruisig is, het hy dit ingestel. Hy het gesê met die beker na die maaltyd het hy het so gemaak en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond. Beseël deur my bloed wat vir julle vergiet word. Aan die ander woorde, hy vat die wyn en hy bring dit in verband met sy bloed. Weer eens teken van die verbond is bloed. En hy sê dis die nuwe verbond. Die nuwe verbond. En dis vir julle. Uit onsself is ons nie in staat om iets te bedink asof dit uit onsself kom nie. Ons bekwaamheid kom van God, wat ons bekwaam gemaak het om bedienaars van 'n nuwe verbond te wees. Nie van die letter nie, maar van die Gees. Die letter maak dood en die Gees maak lewendig. En hierdie beginsel is so moeilik. Want as jy na die letter toe gaan, dan staan daar, jy moet die Sabbatdag eer en dit heilig. Maar as jy na Jesus se woorde toe gaan, dan sê hy die Sabbat is vir die mens gemaak. Die mens is nie vir die Sabbat gemaak. Jy moet dit volgens die Gees reg verstaan. So as ons nou die nuwe verbond se inhoud gaan lees in Hebreërs 8. As jy daar gaan lees Hebreërs 8 en Hebreërs 9 en Hebreërs 10, die baie inhoud van dit, maar kom ons lees in Hebreërs 8. Maar nou het Jesus 'n voortreffeliker priesterdiens gekry, deurdat hy middelaar is van 'n beter verbond, wat op uitnemender beloftes gegrond is. As daar aan die eerste verbond niks kort gekom het nie, sou 'n tweede een nie nodig gewees het nie. Maar God bestraf die volk oor hulle tekortkominge deur te sê, kyk, daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Die nuwe verbond sal nie wees soos die wat ek met julle voorvaders gemaak het en op die dag toe ek hulle aan die hand gevat het om hulle uit Egipte uit te lei nie, want hulle het nie my verbond gehou nie. En ek het hulle verwerp, sê die Here. Dis nou die verbond wat ek met Israel daar sal sluit, sê die Here. Ek sal my wette in die verstand gee. Op hulle harte sal ek dit skrywe. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Hierdie is so belangrik. En tog verstaan ons dit nie. God gaan nie meer papiere en voorskrifte gee, dat julle met mekaar kan sê, kyk wat staan hier nie. Hy gaan dit in jou hart sit. Hy gaan dit in jou hart sit.
Hier binne gaan jy weet wat is reg en wat verkeerd. Jou buurman is nie meer nodig om vir jou te sê jy doen nou verkeerd nie. Jy hoef nie meer 'n buurman te wees wat vir ander mense sê jy doen nou verkeerd nie. Jy is nie die Heilige Gees nie. Dan hoef niemand meer sy medeburger te leer en vir sy broer te sê jy moet die Here ken nie. Hulle almal, klein en groot, sal my ken. Oor hul ongeregtighede sal ek genadig wees en aan hulle sondes nooit meer dink nie. Wat ek nie kan glo nie, is dat ek kan hierdie vers 100 keer vandag lees. En julle gaan dit nie 100 keer hoor nie. Julle gaan opstaan en uitgaan en dit vergeet. Oor hulle ongeregtighede sal ek die genadig wees en aan hulle sondes nooit meer dink nie. Laat julle klaar vergeet. Deur van 'n nuwe verbond te praat, het God die eerste oud verklaar. En wat oud geword en uitgedien geraak het, sal gou verdwyn. Ongelukkig het ons ou verbond nie verdwyn nie. Die kerk het hom opgevat en afgepolis en in die ou raamwerk gesit en dit aan ons verkoop vir eeue en eeue en eeue. Die goeie nuus is dat jy hoef nie meer in die ou verbond te lewe. As jy wil, kan jy in die nuwe verbond begin lewe. Jy hoef nie meer te vrees dat as jy die verbond verbreek, dan gaan die God nie meer jou God wees nie. As jy nie sy gebooie gehoorsaam nie, gaan God nie meer jou God wees. Jy kan in die nuwe verbond lewe, maar God gesê het, hy sal nooit aan jou ongeregtighede meer dink nie. Nooit nie. Dit is die verbond wat ek met hulle na daardie dae sal sluit, sê die Here. Ek sal my wette in die harte gee, in hulle verstand sal ek dit skrywe. Dan sê hy verder, aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. Dan sê hy verder, aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. Waar die sondes vergewe is daar geen offer daarvoor meer nodig nie. Laat ons met vrymoedigheid na God gaan. Hierdie nuwe verbond is die grootste evangelie wat jy ooit sal kan hoor. As jy hierdie goed jou eie kan maak, dan bly daar net een ding oor. En dis om te sê, halleluja, prys die Here, amen. En daarmee kan ons ook vandag sê, amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons weet, na Jesus het hy 'n nuwe verbond met ons kom sluit. Nuwe beloftes gemaak, uitnemender beloftes, met 'n beter verbond. Wat die dinge oopgemaak het, Here, wat die toegang tot U oopgemaak het. En U wat beloof, U sal nooit meer aan ons oortredings dink. U het ons vrygemaak. Ons het nou die vrymoedigheid om in U teenwoordig te wees elke dag, elke sekonde. En om U te dien. Help ons in ons geloofslewe om te weet, Here, ons is vrygemaak. Lewe in 'n nuwe verbond. Verbond van Jesus Christus. Amen. Vriende, is daar enige iemand wat dalk iets wil vra of wil sê? Behalwe die woord maar. Jy mag nie die woord maar. As jy die woord maar nou gebruik, dan dan moeilikheid. Ja. Vriende, kom ons gee geleentheid vir 'n dankoffer.
Vriende, kom ons staan en sluit ons af met 'n slotlied. So graag is die goedheid van God, so graag van die Heer. Alles wat je zal so graag is die God, so graag van die Heer. Alles wat je zal ademen, verheerlijk je zijn woord. Alles wat nodig zal ademen, uit zijn overvloed. Ontvang die seën van die lewende Here. Hy seën julle met 'n nuwe verbond. Hy sal sy wette in julle harte plaas en hy sal nooit weer aan julle oortreding dink nie. Amen.